Môre julle, ek is Roelof Leroux, ek is landboukundige hier in die Hoofveld. So ons is vandag hier om te kyk bietjie na mieliegroei stadiums. Van die mielies is maar nog baie klein. Ons het een plantjie uitgehaal wat so bietjie op 'n verder stadium is. So ons gaan bietjie kyk en bietjie net praat oor die verskillende stadiums en wat jy dan moet let as jy enige chemie dalk wil toedien op 'n sekere stadium. Oké, okay, julle so hierso om groei stadium te bepaal is eintlik baie eenvoudig. Julle sal sien hierdie eerste blaartjie is 'n baie ronder blaartjie. Kyk, die ander is 'n skerp blaartjie. Elke blaartjie sê jy sien dit 'n kragie daar. Daar kan julle die kragie sien, is amper maar soos 'n man se hemp se krag. Hy maak 'n kragie om die stam en as daai kragie ten volle omvou is, hierdie kant en daai kant van die stam, dan tel dit as 'n V stadium. So dis hoekom ons hier tel 1 2 3 4, daar is die 4de kraag as dit omvou omvou. Die 5de blaar is reeds daar, maar jy kan sien die kraagie is nog nie omvou om die stammetjie nie. So hierdie plant is op V4 op pad na V5 toe. Ek het vir julle hierso sommer net twee voorbeelde. Hierdie is net in dieselfde land 'n plantjie wat ek reeds uitgetrek het. Wat ek net vir julle wil wys op hierdie groei stadium V4, jy sien daar waar hy begin, waar die wit en die pers begin, dis waar die grondoppervlak is. Die groeipunt is nog hierso omtrent daar. So hy's nog onder die grond. So as hier al op hierdie stadium voorkom of dis dalk vee wat in die land inkom en die plantjie af gaan hierdie hele plantjie nog weer uit die grond uit kan uitloop en jy gaan nog 'n oes kan maak. Hierdie plant hier, as ons hom tel, so hierdie is die eerste vee stadium. So hierdie een is V1, V2, V3, V4, V5, V6, V7. Daar's V8, maar die krag is nog nie ontvou nie. So hierdie mielie is V7. Ek het hom nou oopgesny en as jy hier gaan kyk, daar sit die groeipunt. Hierso sit die pluim, alles en daar sit al jou litte en knope van daai mielie soos wat hy nog verder gaan uitstoot. So die moeilikheid hierso is, omdat jou groeipunt daar is, hier kan jy sien, daar's die grondoppervlakte. Groeipunt is daar. As jy hier raal kry of enige skade wat hierdie mielie gaan benadeel aan die bokant, gaan hierdie groeipunt seer kry en gaan hierdie mielie heel waarskynlik afsterf. Moet jy ook kyk na enige onkruiddoder toediening, so kan dalk gevaarlik wees. As die groeipunt onder die grond is, is dit baie minder riskant in elk geval. Hierdie is 'n baie belangrike stadium dat jy nie stremming kry op jou plant nie, want jou uiteindelike opbrengs gaan redelik bepalend wees hoe goed of sleg die plant in hierdie stadium gevaar het. En dan kan nog baie fout gaan in 'n mielie se lewensiklus van hier af aan, maar as jy hier is en alles het goed gegaan, is jy halfpad na sukses toe. So, dit was 'n baie eenvoudige onderwerp, maar tog is dit belangrik om te weet waar is jou groei stadium van 'n plant en as jy enige onsekerheid het, kontak ons gerus. Enige pionier agent of landboukundige sal graag tot jou hulp wil wees.